meeste van ons is agter deure gebore. En ek neem aan die meeste daarvan was toe. Ons het groot geword met deure. As ons mooi daaroor dink, dan kan ons eintlik nie sonder deure klaarkom nie. Deure is belangrik. Nou weet nie wat sou jou definisie van 'n deur wees nie, maar die Het Verklarende Woordeboek sê 'n deur is 'n skarnierbare voorwerp wat toegang verleen of uit die aard van die saak toegang weier. 'n Deur kan 'n mens ingesluit laat voel of uitgesluit laat voel. Dit hang af of die deur oop en of die deur toe is. 'n Oop deur is vriendelik en uitnooiend. 'n Toe deur kan ontmoedigend wees. 'n Oop deur lok my om te ervaar en om deel te neem. 'n Toe deur hou wat binne is verborge en verbode. Deure het soveel betekenis. Ons gebruik dit dikwels simbolies. As beeldspraak beteken 'n oop deur 'n geleentheid. 'n Toe deur praat van teleurstelling. Dit was my nogal merkwaardig en uit die aard van die saak nou ook nie vreemd nie, dat in die Bybel daar nie minder as 263 keer gepraat word van 'n deur nie. Letterlik en figuurlik. Die werklikheid is, oop deure en toe deure het die vermoë om ons lewens ingrypend te verander. Natuurlik hou ons daarvan as 'n deur oop is. Maar 'n oop deur is nie noodwendig altyd 'n goeie ding nie. Ons hou nie daarvan as deure vir ons toe is nie. Ons hou nie daarvan as deure toe gaan nie. Ons wil doen wat ons wil doen en ons wil gaan waar ons wil gaan. 'n Toe deur frustreer ons. Maar 'n toe deur is nie noodwendig altyd 'n slegte ding nie. Die skrywer en kunstenaar Khalil Gibran het gesê, "We all live to discover beauty." Maar dan sê hy, "Everything else is a kind of waiting." Ja, die mens is soekend. Paulus gaan so ver om te skryf in Handelinge 17 vers 27. Hy sê ons is gemaak om te soek. Die mens is 'n soekende wese. Ons wil ontdek, ons wil ervaar. Ons hou nie daarvan om te wag nie. Ons sukkel met wag. Ons kan nie wag nie. 'n Rooi robot wat ons tot stilstand dwing, frustreer ons. Toedeer. Is vir ons 'n aaklige ervaring. Daarom ry ons oor rooi robotte en ons dwing deure wat toe is oop, letterlik en figuurlik. Ons jaag van die een ervaring na die ander, ons gun onsself alles. Dit is asof ons net nie genoeg kan kry nie. Ons raak so gauw verveeld met wat ons het. Neurowetenskaplikes sê, as hulle kyk na ons breine onder hulle nuutste toerusting, dan is ons breine so oorgestimuleer,
grootliks as gevolg van ons elektroniese toerusting. Hulle sê ons die gemiddelde persoon ontvang so 1600 kommersiële boodskappe per dag. Nou sê die neurowetenskaplikes as gevolg van hierdie oorstimulasie lyk ons breine baie keer onder hulle toerusting dieselfde soos iemand wat verslaaf is aan kokaïne. Ons het net groter dosisse nodig om ons te stimuleer. Dit vra verskriklik baie om ons geïnteresseerd te kry, om ons aandag te behou. En weet julle, dis presies die hartseer werklikheid van die kultuur van ons dag. Verveeldheid. Boringness. Die sielkundige sê, dis 'n verskanste fundamentele lewensingesteldheid of attitude. Boringness. Van die meeste mense vandag. Dis verskans want ons is nie bewus daarvan nie. Ons doen dit onbewustelik. Ons is dit onbewustelik. Dis fundamenteel, want hulle sê, dis die basis waarop ons ingesteldheid, ons lewens uitkyk, ons attitude bou. Die meeste mense van ons dag leef verveeld. Een van die top 10 woorde wat jong mense die meeste gebruik wêreldwyd is boring. Weet julle, die erns waarmee mense vandag vervelig is van so 'n aard dat wetenskaplikes en sielkundiges in die laaste tyd baie geïnteresseerd is oor hierdie tendens. Daar's talle studies, talle navorsing wat gedoen word vandag. Daar's letterlik miljoene verwysings oor boredom op Google. Weet jy hoeveel? 30.800.000 inskrywings op Google. Sielkundiges sê onder andere, hoe besiger ons is en hoe meer ons by mekaar maak, hoe minder beteken dit vir ons. Hoe minder waarde heg ons daaraan. Ons leef met soveel paradokse, met die druk van een knoppie, het ons toegang tot 'n oormaat van kennis en tog leef ons so oningelig. Ons word so entertain, maar ons bly so onversadig. Ja, ons is so toebedeel, maar ons bly so ontevrede. Ons het soveel elektroniese friends en tog voel ons so alleen. Ons is so connected, maar ons kan nie bond nie. Ons sukkel om te bond. Ons het so baie tot ons beskikking, maar dit doen niks vir ons binneste nie. Dit roer en raak ons nie waar ons aangeraak wil word nie. Dit het dood eenvoudig betekenis verloor. En daarom is ons die hele tyd op die uitkyk vir 'n nuwe ervaring, 'n nuwe kick, 'n nuwe sensasie, iets wat ons aandag sal hou. En net die pyn van verveling kan wegvat. Iets wat ons sal interesseer. Die Latynse woordjie vir interessant is interesse. Beteken letterlik to be among, to be involved, om betrokke te wees, om teenwoordig te wees daarin of daarvoor, om belang te hê daarby. Dit is nie noodwendig what is interesting in this thing or person, but to take interest in this thing or this person.
Daarom is die wese, die wortel van verveeldheid, is een gebrek aan betekenis. Misschien is die probleem ons siening en ons benadering tot hierdie baie dinge wat ons so by mekaar maak en hierdie baie dinge waarmee ons so besig hou en die mense wat ons by mekaar maak in ons lewens. Ek sê miskien is die probleem in 'n verkeerde ingesteldheid daaroor. Want jy sien die meeste van ons kyk na hierdie goed, hierdie dinge, hierdie aktiwiteite, die mense in ons lewens. Ons kyk daarna met 'n attitude van wat kan dit vir my doen? Wat kan ek daaruit kry? Gaan dit my laat beter lyk? Gaan dit my laat beter voel? En weet julle, ons gee onsself eintlik weg in hoe ons praat. Jy al gehoor mense sê, ag weet jy, dit doen dit net nie meer vir my nie. Jy al gehoor? Ag dit doen dit net eenvoudig nie meer vir my nie. Ja, selfs in ons verhoudings sê ons, sy doen dit net nie meer vir my nie. Hy doen dit net nie meer vir my nie. Ons het regte gebruikers geword en ek gebruik spesifiek nie verbruikers nie. Ons het regte gebruikers geword. Ons wil nie moeite doen nie, ons wil nie sukkel nie. As dit nie meer vir ons doen nie, dan gooi ons dit weg. En ons kry ander dinge, aktiwiteite en mense. En toe ek daaroor dink, toe wonder ek, sal dit nie dalk beter wees as ons 'n ingesteldheid, 'n benadering, 'n siening van die dinge en ons aktiwiteite en die mense in ons lewens kry. Nie wat doen dit vir my nie, maar wat doen dit in my? Wat doen dit in my? Interesse. Dis nie so seer wat is interessant in hierdie ding of aktiwiteit of mens wat my kan laat beter voel nie. Nee. Dis eerder to take interest in. Dis eerder om weer opnuut geïnteresseerd te raak in. Nie om te kyk wat doen dit vir my nie, maar om vir jouself te vra wat doen dit vir my? Net vir jou vra. As jy jou eie motor se sleutels in jou hand vashou, in plaas van om te dink wat doen dit vir my om hierdie brand of nuutste of wat ook al motor te ry, wil ek vir jou vra, wat doen dit in jou? Om te weet, ek hoef nie met my voete te loop nie. Ek kan elke oggend my motor se sleutel van die rak afhaal en ek kan garage toe stap en ek kan in my motor ry. Wat doen dit in jou? Ek wil vir jou vra, wat doen dit vir oggend? Nie vir jou as jy hier in die kerk sit nie, want weet jy, so dikwels kom ons kerk toe met 'n mentaliteit van, okay, kom ons kyk wat doen dit vir my vir oggend. En as dit nou nie so goed is nie, dan sê ons, weet jy, dit het nou nie regtig iets vir my gedoen vir oggend nie. Dis half 'n passiewe houding, ek is hier, entertain jy my? Nee. Sê, wat doen dit vir oggend in jou?
om te weet, ons kon nog na kerk toe gaan, waar ons uit de Bijbel kan lees, alles wat daar staan. Oorals gaan stemme op, wat sê, die staat wil die kerk beheer. Hulle wil vir ons sê, wat er tekste mag ons lees in die Bijbel, en wat er nie. Wat doen het in jou vanmorgen? Te weet, ek kan hier sit, in een gemeenskap, in die teenwoordigheid van God. Wat doen het in jou? Het is nie een passieve doen het vir my nie. Het is een actieve deelname in dit wat jy het. En ek wil drie woordjes op die skerm sit en dis my eie woorde. Maar ek wil jy met dit op jou aanteken neerskryf. Wat daarvan? As ons weer begin kyk na die goed wat ons het, die dinge wat ons doen, en die mense wat in ons lewe is, wat daarvan as ons dit in die eerste plek net weer verwerd? Met ander woorde, wat is dit vir my werd? Wat doen dit in my? En as ek regtig die waardebepaling gedoen het, as ek so daarna kyk, as ek het so in plek gesit het, dat ek weer opnuut kan begin om my daaroor te verwonder. Hier die gawe wat ek uit Godse hand gekry het. En dan gaan ek verder en ek verwoord het. Want dit het vir my so een werklikheid geword, dat dit vir my een voorreg is, dat dit vir my een gawe is. Ek kan nie anders as om dit te verwoord nie. Thornton Wilder het gesê, "We can only be said to be alive in those moments when our hearts are conscious of our treasures." En te wonder ek, wat is die effek van hierdie verveeldheid, hierdie gebrek aan betekenis, waarmee die deursnee van ons mens vandag leef op ons geluksvlakke? Hoe gelukkig is ons? 2007 was een navorsing wat in Suid-Afrika gedoen is oor Suid-Afrikaners se vlakke van geluk. Wat vir my interessant was, is van die eienskappe wat hulle uitgelig het van ongelukkige mense. As hulle sê, ongelukkige mense is oor die algemeen ontevrede oor hulle lewens en bekommerd oor die toekoms. Wereldwijd vaar ons ook nie goed nie. In 2012 het New Economics Foundation een studie gedoen oor watter land in die wereld is die gelukkigste. En uit 151 lande was Suid-Afrika die 9de ongelukkigste land in die wereld. Hulle het ons gelukkigheidsvlak vastgestel op 4.7%. Neil Stryd, hy sê dit vir ons sommer so reguit. Hy sê, hy wat die taal van dankbaarheid vergeet, sal altyd kwaai vriende wees met geluk. Daarom wil ek myself vanoggend net weer vasmaak aan hierdie beginsel, hierdie kwaliteit in my lewe, en ek wil jou aanmoedig om het ook self te doen, en ek wil ons daaraan herinner, dat daar een goue sleutel is, wat hierdie deur van geluk vir ons kan oopsluit, en dit is dankbaarheid. Om te verwerk wat in jou lewe is, om jou te verwonder daaroor, en om dit te verwoord. Dankbaarheid. Hans Seel, hy het vir meer as 20 jaar navorsing gedoen, oor die effek van dankbaarheid in een mense lewe. En hy sê, van al die emosies, is dankbaarheid die een, wat die mees positieve effek op ons lewens het. Weet julle wat gryp my verskriklik aan? Is, ons hoor gereeld van nuwe bevindings, navorsing wat gedoen is, en ek hou van studies en van navorsing, en ek hou van inligting.
kort dan hoor ons nuutste navorsing wys dit. Hulle het nou ontdek dat dit is die realiteit. Met supermoderne tegnologie kan hulle die mees amazingste goed vir ons bewys wetenskaplik. Baie keer sê hulle hierdie bevinding is die eerste keer in geskiedenis. Soos byvoorbeeld die beginsel sê hulle om ander mense te help, om vrywillig diens te doen, om vir ander mense te gee wat jy het. Die geweldige positiewe impak wat dit het op jou brein, op jou gesondheid, op jou emosies. Die effek van woorde, hoe belangrik dit is om reg te praat. Die effek van hoe geweldig kragtig denke, die manier ons dink is op ons liggaam, op ons gesondheid, op ons welstand. Om reg te dink, reg te praat en dan om dankbaar te wees. En weet julle wat dan besef ek? Dit is niks anders as bevestigings wat die woord al vir 2000 jaar sê nie. Hulle ontdek het nou eers. Efesiërs 5 vers 20. Dank aan God pas by julle. Dank God die Vader altyd oor alles. Kolossense 3, 15, 17, wees altyd dankbaar. Die Message Bible sê dit vir my so mooi, hy sê, cultivate thankfulness, want weet jy, dit kom nie vanself nie. Kom nie vanself nie. Ek moet dit in my inbou, in my manier van dink en doen, in werk. Is dit Thessalonisense 5 vers 18 in die boodskap Bybel sê, wees altyd dankbaar teenoor God. Wat ook al met julle gebeur. Julle dankbaarheid is nie afhanklik van julle omstandighede nie. Kolossense 4 vers 2, die boodskap Bybel. Julle lewe moet een groot dankie wees. Your eyes wide open in gratitude. Verwerk dit. Verwoord dit. Eers verwonder jou en verwoord dit. Your eyes wide open in gratitude. Nie wat doen dit vir jou nie, wat doen dit in jou? Kolossense 2:7. Wees oorvloedig in danksegging. En dan is dit vir my geen wonder nie, en ek dink ek sê dit nog elke keer met 'n dankfees. Dat's oor die 300 keer in die Bybel waar ons aangespreek word oor dankbaarheid. Die effek daarvan, en daar's oor 50 miljoen inskrywings op Google oor die interaksie tussen health in gratitude. Ons sien mense wat met dank en waardering leef, is meer optimisties, hulle is meer entoesiasties, hulle is meer energiek, hulle is meer aktief en hulle slaap beter. Ons sien mense wat met dankbaarheid leef, wat gereeld dankbaarheidsrituele beoefen elke dag, hulle sê sulke mense is gesonder. Hulle het gevind in een studie of in 'n paar studies hoe jou DHE A-hormoon verhoog, in een geval 100% verhoging in jou DHEA-hormoon. Nou julle weet, hulle beweer dat op 25-jarige ouderdom begin jou liggaam al minder na 'n DHEA afskei. Natuurlik. Hulle sê op die ouderdom van omtrent 40 skei jou liggaam self amper niks meer van hierdie jonk bly hormoon af nie. Daarom die verantwoordelikheid in ons skoot wat die Bybel sê om positiewe emosies te dink, om positiewe gedagtes te kultiveer, dit wek en skep en laat my liggaam toe
om hier die hormoon te vervaardig. Weet hulle sê, op 60 krijg je die gezicht wat je verdient. En dit het absoluut niks te doen met skoonheid en plooie nie, hoor. Dit het te doen met, teen 60, kom lê jou levensingesteldheid letterlik op jou gezicht. Ek vra nie geld vir hierdie wenk nie. Ek doen dit, ek het dit gratis ingegooi. Ek vertrou julle, sal dit met daai gesindheid. Hulle sê mense wat met dankbaarheid leef, is meer gefokus op ander. Hulle is meer opvaardig, hulle is meer ondersteunend. Hulle sê sulke mense is minder materialisties. Hulle vaar beter met persoonlike doelstellings. Hulle is meer optimisties oor die toekoms. Hulle is meer geliefd. Hulle is meer gewild. Hulle geniet hulle werk meer. Hulle sê selfs kinders doen beter op skool en in hulle verhoudings as hulle hierdie kwaliteit van dankbaarheid in hulle lewens inwerk. Sê paartjies wat gereeld vir mekaar dankie sê en waardering uitspreek, sy verhouding is ook baie beter. As jy sulke paartjies, kry dit ook makkeliker reg en is meer gemakkelijk daaroor om dinge wat hulle pla met mekaar te bespreek. Soos ek gesê het, ek wil vanoggend net weer op net hierdie kwaliteit in my lewe vasmaak. Om dankbaarheidsrituele gereeld in my lewe in te werk. En ek wil jou ook aanmoedig. Doen dit. In jou persoonlijke leven dageliks, in jou stilte tijd. Jy laat een gesin om gereeld saam dankie te sê. Op jou notas is daar een gebruik wat al baie honderde jare oud is. Jou kerkvader Ignatius het dit persoonlijk toegepas en hy het dit later vir sy volgelinge geleer. 5 stappies. Om jou net bewus te kry en teenwoordig te bring in die dag wat voorbij is. Jy kan het elke aand doen of in die ochend. Gebruik dit soos jy wil. But let us live wide-eyed, mystified, and with gratitude. Ek wil jou nooi om gebruik te maak van die deure wat in die ingangsportale is, net so 'n bietjie tyd te neem, net so 'n bietjie neer te skryf, jou dank aan God. Jy kan spesifiek wees, jy vir jou naam te teken nie. Kom ons skryf dit op papier. Kom ons verwerk dit wat ons het. Kom ons, begin ons daaroor verwonder. En kom ons verwoord dit, letterlik. Ek wil jou ook nooi om een belewenis te hê in daar die gang wat ons gebou het vir jou, so 'n bietjie terug te stap in tyd. En dit ook jou belewenis te maak. Mag jy vandag wys wees. Bid dat hy in wie se hand elke sleutel van jou lewe is, vir jou ook hierdie deur sal oopsluit. Die deur waardeur jy kan gaan om in dankbaarheid te kniel, terwyl jy terugkyk na sy genadige gisters. Mag jy geseënd wees. In die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen.